Goeiemôre julle. Môre Rihanna, môre Willem. Môre Nou hierdie gaan julle nou 'n klomp keer sien, die luisteraars. Dis kuier op die stoep by Outdoor. Net so. Ons gaan nie net kuier nie, ons gaan moeilikheid soek ook. Soos byvoorbeeld, waar is jou jagklere? Waar is jou jagklere? Ai goggie. Ek is nou jammer om jou teleur te stel. Sien julle kan nie maar, die gedeelte ek was van in my die sien nie. veld gewees, nee, ek was in die veld gewees tot gister toe van verlede week Vrydag af. En natuurlik spog ek nie daaroor, ek huil eintlik, want ek moes nog steeds daar wees. So ek moes my jagklere was. Het Want hulle ek jou vandag hier gekry? kan sit. Nee. Gelukkig nie. Ja, dan weet ons Piereplaas se jagklere. Luister, voor ons nou verder aangaan. Die prime visvang gedeelte. Nou vanoggend toe ek opstaan, daai gevoel van 'n visstok en 'n katrol wat so maak en hy raas en jy sê o gats. Dis nou eers klaar. Nou jag ons. Nou jag ons. Nou daai reuk van 'n patroon, Net so. daai kruit en 'n dieseltjie en die gesels en hy koffietjie, gepraat van hom, hy is daar. Maar dis hoekom ons nou hierdie week wil praat oor jagklere, Rihanna. Julle is die regte span. Ek is trots Piereplaas. Met trots kan ek sê ons is die regte span. Eg Net so. Namibies. Eg Namibies. En ons as Outdoor staan saam met hulle. Hier by ons sal jy elke dag Piereplaas kan kom koop vir enige geleentheid wat jy dit sal voornodig. Willem, Baie dankie. Ons is soos 'n familie, nê? Maar ek is Ek sê as ek hier kom, dan voel ek daar soos Namibiese familie. Ek is net bekommerd die camo. Hoe kry die mense dit in die winkel? Ja, maar ons vat hulle maar Dis mos 'n geval van die verkoopspersoneel moet natuurlik vir hulle, môre Johan, moet natuurlik vir hulle vat na dit toe, anders dan gaan hulle nie die camo kan sien nie. Maar kyk, gelukkig is Outdoor se diens mos nou so dat hulle hulle klante by die deur ontmoet. Doeksag, doeksag, hoor daar, hoor daar. Dit moet ek sê, kyk, daar gaan nie geleentheid verby nie. Soms kom loer ek net gou vinnig in en drink lekker koffie en as daar 'n kliënt inkom, as hy terwyl die kliënt nog instap voor die kliënt klaar kom maak. Luister Willem, het jy gehoor Jana het 'n jag by my geboek? Ja. Ja. So daai jagklere, en luister mooi, die jagklere is daar iets vir die vrouens, daar's iets vir die kinders, daar's iets vir die groter manne. Dis die mooi woord, Willem. Die langer woord. Die langer manne. Ek dink ek kort opgesom van ons kant af bedien ons die hele mark. Ons bedien alles. Daar's jou Baie dankie. Cappuccino, dankie. Dankie vir my koffie. Plesier. So ja, ons bedien die hele mark. Jy het nou gepraat van die kinders. Ons is nog besig met die kinderreeks, maar ons het gefokus en veral die jagseisoen. Ek kan van ons kant af sê ons is so geseënd en dankbaar vir waar ons nou is, want Piereplaas is amptelik 'n jaar oud en ons het 'n redelike paar nuwe lyne bygesit, maar ons mates het ons het van 'n small tot as daar iemand is wat 'n 9XL nodig het, en ons het al so 'n versoek gekry, kan ons dit wel doen. En ek dink wat die gemoedsrus is, is dat dit in Namibië gemaak word en En die werk geskep word. Kyk, nee, In ons Namibië? was ons nou saam met Outdoor Center so 2 weke terug op die plaas gewees en dit was, weet jy, en ek het Dat is besef die lekker, ja. dankbaarheid, behalwe hoe lekker dit was, die dankbaarheid wat ons het en hoe goed ons reeks inpas in die veld. Ja nee, ek sal nie weet nie, ek was nie genooi nie. Nee, Jy nee, was nee. toevallig besig Hy was besig gewees. soos altyd. In die Luister, jagveld. kom ek sê net vir julle, kom ek sê net vir julle, die voordeel was, hulle het gepraat. Ek het fisies met die goed deur die bos. Ek was besig om te ek jag. Nou wat het ons? Julle het gepraat, praat. Mens moet, jy moet nie Ons net het praat om die nie. vuur gesit Gesit. en ons het Deur die bos gestap. Ons sal haar vat met haar jag, dat sy nou maar deur die bos, laat sy sien dit werk. Ek kan ten minste vir julle sê ek weet dit werk. Daai klere wat jy van praat, is dit 'n geval van as jy gereeld hoor jy gedraai jou soos 'n kind, pas dit dan nog steeds? Koslos dit. Willem, kom ons sê net vir almal, Piereplaas klere is waar in die land? Waar is julle takke? Ja, soos almal weet, Outdoor Center, ons nuwe winkel is hier by die Hieltop, hier naby, soos almal bekend staan is Food Lovers hier onder by die basement. Dan het ons Keetmanshoop, Swakop het 'n baie mooi tak ook daarso. En ja, As julle na Benny toe gaan, sê vir hom ek stuur groete. Ja, die man, hy kan vir jou ook goed help daar met die visstokke. in die hand, soos jy nou noem, as die vis byt. Hy het 'n goeie agtergrond en raad wat hy vir 'n ou kan gee daarso. En ja, soos ek sê, jy weet, ons nooi julle uit. Hierso, ons het 'n lekker koffiewinkel hierso. Kom sit, vriende. Cheers, Rihanna. Dit is Hier is baie lekker. Baie lekker. Ek dink, Willem, net om aan te sluit by jou, die fokus op die jagseisoen klere reeks, wat julle nou geloods het en wat dan al die kliënte kan ook op julle webwerf gaan kyk. Dit is so mooi en jy sien Menay het daar baie moeite ingesit, hoor. So, Kyk ja, dis regtig mooi en ons praat nou van ons jagklere reeks, maar alles wat 'n mens dan nou op die nodig sal oude hê. dag nodig het, kan jy hier kom. Kom ek sê vir jou wat vir my lekker. Een-stop winkel. Ek het bloot pure plaas gevat, Bossies Trophy Hunting opgesit en vir my die praktiese kant is daar's 'n keppie, baie van jou breë rand hoedens. En nou sit jy agter op die bakkie waar jy op. Dan lyk jy of jy vir iemand flikkers gooi. Daar's 'n lekker wat noem jy hom, Mariana? Daai ene wat daar hang, ek jag Ons net praat met hom. van 'n trekkerskap. Yes. Ja, ek moet 'n nuwe ene koop, want ek het 'n jagter wat my weer myne vir hom Toe gegee. besluit hy wil hom hê. En daar's die keppie met die gaas, maar die langbroek en hoor net mooi, ek dink as ons pure plaas praat, dis purpose driven, Ja, die materiaal. want hoeveel van hierdie jagklere wat die land inkom, dan vang Hakbos vir hom, dan's hempie daarmee heen, 'n verskriklike duur hemp, en waar die pure plaas klere spesifiek gemaak is en daar's een jakkals en dis Hakensteekbos. O, ja. Die oomblik as En hy jy is vir getoets, hoor, as jy jy kan deur maar kyk. nee, ek weet. Nee, maar en die ding is, dit gaan nie oor om deur die Hakensteekbos te hardloop nie. Dit gaan wanneer jy met op 'n spoor loop. Daar's miskien 'n gekweste bok. Daai oomblik of 'n geleentheid wat jy het om daar te kom dat jy oop kol kan kry, dat jy kan skiet, dan moet hempie dit kan hou. En die langtermyn ook daar, maar ek dink vir personeel op die lodge, personeel op die plaas, doeksag. Jagter. En ja, selfs ek wil nou daarby aansluit. Selfs jou vissermanne. Ek meen, dis koud langs die see. Jy trek jou baadjie aan en jy weet, kyk, as jy hom aantrek, ek kan natuurlik nie wag vir die winter nie. My baadjies is in my kas. Want dis werklik, dit is die materiaal en hoe warm hy is, want op die einde van die dag gaan dit oor jy wil een keer koop en jy wil 'n En hy produk moet daar wees en hy moet werk. Ja. Het nog 'n klere stuk in die kas. Hoe sê hulle, wanneer jy nie daai praktiese ding koop nie, gaan jy weer koop. En wat so lekker is, dis 'n produk van Namibiërs wat Namibië verstaan. Maar alles die dorings. Let's face it, ons weet dit. Dit was een van ons grootste hoofredes rakende ons digtheid van ons materiaal. Om te sê, ons wil nie hê Hakensteekbos moet vir hom kan seermaak nie. En hy is getoets. Om ook net by te las, Goggie, ons dra dan ook $20 op elke item by vir Save the Rhino Trust. So ja, ons is regtig trots daarop om te sê ons is Namibies, ek Namibies, soos 'n lekker droë. Ja, maar Trots Namibies, ja. Dit is reg Namibies, daai gensbok is reg Namibies, maar nou wil ek ook by sê, Willem, ons wat in die jagbedryf is, jy wat in die trade is en self jag, dis so lekker. Dis jy kan maar kyk, dis die jagindustrie wat omgee. Dis die visserman, ek praat met Lance. Dis die visserman wat optel, dis die visserman wat skoonmaak. Liefde vir dit. Ja, dis die lekkerte en ons kan dit hier op die stoep sê. Net. Ons kan dit op die stoep sê. Heerlik. Nou ek sê vir julle, dankie vir die kuier. Dankie dat ek jou gas is, maar ek sê vir jou welkom op jou stoep. Dankie. Maar Rihanna, Johan, ek sê vir jou dankie dat jy saam ons kom kuier het op die stoep. Dankie Maar vir jou. jy hoef nie nou te ry nie, jy kan jou koffietjie O, ek klaar gaan drink. hom verseker klaar drink. En dan lekker pastytjies lê, mos altyd daar vir ons. En nou maar great. Ek sê vir julle, julle moet by Outdoor kom kuier reg oor die land, Pure Plaas beskikbaar. Daar's 'n rede. Bel my, ek sê jouself vertel hoe gebruik ek dit, want ek werk so bietjie rowwer as die res daarmee, maar bel my, jy's baie welkom, ek sal jou vertel. Totsiens. Bye bye, Willem. Mooi dag. Rihanna, bye bye.